'n dapper hond wat haar 18-jarige eienaar teen gewapende rowers beskerm het, is nou reeds meer as 'n week lank soek. Sussie, 'n langhaar-Jack het verlede Maandag verdwyn nadat sy drie rowers in die SW2 woonbuurt in Vanderbijlpark bestorm het. Sy is 'n paar dae later deur die buurtwag gesien, maar het verskrik weggehardloop. Enigiemand met inligting word gevra om die diere-organisasie Vaalpets te kontak. Toe sy verlede Maandag na haar wiskundevraestel by die huis gekom het, is Kayla Miller deur drie gewapende rowers oorval. Die gesin se twee Jack Russells, Bumper en Sussie, het nie gehuiwer om tussen die rowers en haar ou nooi in te spring nie, wat haar 'n gaping gegee het om weg te kom. Ek was soos, ek moet nou hardloop of dit is, ja. So, toe hardloop ek, ek het by die kombuisdeur ingekom en ek het begin gil. Ek het die bediende se naam geroep. Ons het deur die huis gehardloop. Ek het by my pa se kamer deur soos uitgehardloop. En in die agterkant van ons huis is daar 'n flat waar my ouma bly. Ons het omgehardloop en by haar voordeur ingegaan en ons het onsself daar binne toegesluit en toe kom later die buurman in en hy het soos gesê dit is soos hulle het gegaan. Die rowers het uiteindelik met 'n televisie gevlug en die gesin het na die harwar besef Sussie is skoonveld. Sy is verlede week op kringtelevisie beeldmateriaal en deur die buurtwag gewaar, maar kon nie voorgekeer word nie. 'N Snuffelhond het donderdag Sussie se spoor tot hier naby die Emanuel private skool net so wat 'n kilo en 'n half van die Miller se huis af gevolg. Hier het hulle egter haar reuk verloor. Hulle fynkam steeds die gebied vir leidrade. Eerstens het ons haar kombersie in die helft opgesny in 'n klein blokkies en toe het ons dit nou van die huis af in die verskillende roetes wat sy gesien was teen die bome vasgeslaan en dit gehoop dat dit dalk kan help met haar reuk. En dan op ander areas het ons nou die gisteraand het ons gery en dan weer die stukkies net so oral gegooi soos op die roetery om alles te probeer reflekteer terug na die huis toe. So ons hoop dat dalk net sy die reuk kan optel. Sussie en Kayla is al 8 jaar lank beste maats. Sy het elke aand by my geslaap en sy was soos wat almal sê soos jou motivering. Ons is hulle comfort en soos enige tyd as sy soos bang is vir die weer dan soos sal sy by soos my inkom kry in die bed en dan ja. Eugenie Grigan, Enies, Vanderbijlpark.